Vader, ek kom veraloggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus en Vader, die Woord sê Psalm 121: Die Here, ek swaai my oë op na die berge, waar sal my opvang dan kom? My hulp kom van Here God, wat hemel en aarde geskaap het, en ek roep veraloggend na U en ek pleit by U dat U ook my hulpkrete en my gebede sal aanhoor. Here, Almagtige God, ek bid dat U sal optree teen al hierdie godeloosheid in ons land. Here, almal wat so steel, almal wat korrup is, almal wat bedrog pleeg, Here, almal wat besig is met omkoopgeld en geldwaser. Ja Here, ek bid dat die krag van die Allerheilige God, die krag van die Here, Here, in hierdie land sal intree, sal optree teen almal wat so godeloos en skelm is in Jesus Christus se naam. Here, ook bid ek en ek roep vanoggend na U en ek pleit by U, jy, Here, dat U sal intree, Here en al hierdie dwelm syndikaate en handelaars, here en smokkelaars, here wat hoeveel gesinne en families en kinders se lewens verwoes. Ek bid vandag dat die krag van die Allerheiligste God, die krag van die Here Here, oor ieder en elk van hulle sal kom, Vader, en dat U sal intree, sal optree teen hulle in Jesus Christus se kosbare naam. Here, so roep ek ook vanoggend. Here, U sien al hierdie moorde in ons land. Here, U sien die disrespek vir lewe, die disrespek vir lewe in hierdie land. Here, u sien ook al hierdie disrespek vir vrouens, Here, wat vrouens misbruik en verkragt word hier buite. Here, ek bid dat die krag van die Allerheiligste God, die krag van die Here, Here sal intree, sal optree teen almal, Here, wat 'n ander vermoor. Vader, teen almal wat vrouens misbruik en verkragt sonder toestemming. Here, ek bid veraloggend. U sien al hierdie syndikaate hier buite, mense wat menshandel doen, Here, wat vrouens kindersmishandel en misbruik vir 684 vir geld, Here, om geld uit hulle uit te maak. Here, ek bid dat die krag van die Allerheilige God sal intree, sal optree teen al daai goddelose wat besig is met mense en wat wat u skeppingswerke gebruik om geld uit hulle uit te maak. Here, wat op hulle swakheid, waar hulle op hulle swakste is, misbruik. Here, hulle liggame moet gebruik om hulle te finansier. Here, mag u intree, u is 'n regverdige God en die oordeel, straf en vergelding kom u toe. Here, so bid ek ook verlig. Roep ek na u, Here. U sien al hierdie abortisse in ons land. Here die die deure is net so goed soos die steler. U weet van elke dokter, elke spesialist wat homself skuldig maak aan hierdie moord van kleinkindertjies wat nog eers die lig gesien het, die wat in die baarmoeder doodgemaak word. Here, ek bid veraloggend dat die krag van die Allerheiligste God, die krag van die Here Here sal intree, sal optree. Die oordeelsstrafe vergeling kom u toe dat u sal optree teen almal wat hulle self betrokke maak. Maar i bose manifestasies en optredes Here in Jesus Christus se kosbare naam Here so bid ek ook vanoggend ek roep U op in in hierdie land Here ons het U bitterlik bitterlik nodig Here ek bid dat die krag van die allerheilige God sal intree sal optree teen elke goddelose hier buite wat besig is met ons seledigthe met oorspel en met egbreuk pleeg met prostitusie en hurery dat U kragtig sal optree teen almal wat pornografie kyk wat pornografie versprei Here Mag die krag van die Allerheilige God, die krag van die Here Here intree en optree, Here teen almal wat hulle self betrokke maak. Here Vader, ek bid veraloggend u die liefde mooi gemaak. Satan maak dit vieslik en bevers en dis my gebed vandag dat die krag van die Allerheilige God sal intree, sal optree vir die wat geen respek vir u het en vir u woord en vir u koninkrykje in Jesus Christus se kosbare naam. Here Almagtige God Sou wel ek ook vanoggend bid tot U vir elkeen wat in sy kamer sit of in hulle perseel wat kiberkrakers is wat aan ander mense se rekeninge inhek, Here, wat deur slinksheid, Here, telefoonnommers kry en rekeningnommers kry wat mense se rekeninge inhek, Here, en mense se geld uit hulle rekeninge uitsteel. Here Almachtige God, U weet wie hulle is. U weet, hulle kan hoe wegkruip, hulle kan onder valse name wat ook al doen. U sien hulle. U sien hoor en weet alles. Ek bid dat die van die allerheilige God, die krag van die Here Here, sal intree, sal optree, ten teen die wat skuldig is, daai godeloses in Jesus Christus se kosbare naam. Vader, so bid ek ook vanoggend. Here, u sien al hierdie opstand in ons land. U sien al hierdie betogings in ons land. Here, u sien hoe word alles verwoes? Hoe word alles afgebreek? Hoe word alles verbrand? Die disrespek vir wet en orde in hierdie land, die disrespek, Here, vir die ander landsgenote, Here, wat hierdie land wil bou en ander mense om en breek dit af. Here u weet wat is die dieperde wortels. Jy weet waar die probleme lê of dit politiek is. Here wat mense aan mense betaal om alles so te verwoes en af te brand en te beskadig en te vernietig, die lewe vir ons in hierdie land ondraaglik te maak. Here u sien my God Al hierdie disrespek vir wet en orde. Here u jy sien die disrespek vir verkeersreëls, vir landwette in hierdie land. Here die woord sê gee die keiser wat hom toekom. U sien hoe word daar oor stopstrate gejaag. U sien hoe word daar gejaag. Disrespek, liefdeloosheid tussen mense wat geen mens respekte vir wet en orde in die land. U sien hoe praat hulle op die telefone. Here hulle wil vinger wys vir ander mense, maar hulle kykie na hulle self. Here daar's soveel disrespek vir die regering wat bo ons gestel het. U sien in die 13 vers 1 vers 2 vers 7 dat ons moet respek hê vir ons regering Here ons moet hulle nie met disrespek hanteer nie Here en ek bid vandag dat die krag van die Allerheiligste God die krag van die Here Here sal intree sal optree teen ieder en elk wat disrespekvol is teen die keiser en teenoor verkeerswette en reëls in in landswette en, landswet, en verkeersreëls in ons land in Jesus Christus se kosbare naam Here so roep ek ook u op en u sit op die troonstoel ek kan nie maar ek weet my Vader Ja jare ek is en vlees is ek 'n klein korreltjie sand in die middel van die see. Maar Here in Gees is ek tot alles in staat deur U wat my lewe wat in my lewe. Ek lewe in U, U lewe in my. U is in my, om my. U is oral. Ek kan nie, maar ek weet my Vader kan. En so roep ek U op in. Here, U jy weet van elke valse dominee, pastoor, leraar, priester, profeet wat in U naam spreek en optree sonder dat U hulle opgeroep het. Here, U jy weet wie praat in U naam en U het hulle nie daai gesag en autoriteit gegee nie. Here, ek bid vandag, dis hulle wat mense te mekaar maak, dit is hulle wat dwaalleer in die kerke inbring, dit is hulle, Here, wat die kerke verdeel en en vader afgunstigheid skep, Here, wat ons kristenkap uit mekaar uitskeur. Here my God, ek bid vandag, u hy ken hulle by die name. Ek bid dat die krag van die Allerheilige God, die krag van die Here, Here sal intree, sal optree wat van u werk, u Heilige Geeslike werke beroep gemaak het, Here, wat hierdie werk doen vir geld, Vader. En nie oomnagtige God vir die oopelike en hardheid van u heiligheid en u krag en u koninkryk. Here ek bid vanoggend terwyl ek dit bid wil ek ook vir u pleit vir vergifnis, vir genade, vir barmhartigheid, vir tweede kansse vir ieder en elk. Here wys vir my een Christen wat nie graag wil hemel toe gaan nie. Maar ek bid vandag dat u die, die harte van klipheid hulle liggaam uit sal ruk. Die harte van vrees van liefde en ongeef wil hulle sal gee. Ja Here, die woord sê enige sonde vergewe behalwe als oor die Heilige Gees laaster en ja Here daar is genade vir die wat hulle sondes erken hulle hande opsteek en sê weet jy wat ek het myself in hierdie beroep in ingeskakel in ek het myself Vader opgeroep en u het my nie opgeroep nie ek is ja maar daaroor maar nog steeds wil ek u dien met passie nog steeds as ek lief vir u ek is ja maar ek het buite my gesag autoriteit opgetree en dinge gedoen in Jesus Christus se naam sonder dat u die opdrag gegee het Here ek bid dat u in hulle harte sal investeer Here ek is nie hulle vyand in die Here Ek vat eerder hande in werksaam, maar ons moet ons hande kan lig en erken wanneer ons ook foute maak, wanneer ons buite ons gesaggetoriteit optree. En Jesus Christus sin na ons Vader so bid ek volgende: Here, U sien al hierdie politieke leiers in ons land. Jare, U jy kenne hulle by die name. U sien hoe staan hulle op troonstoele. Here, U jy weet van al die haat en wraak en leuns en onvergewensgesindheid wat oor hierdie land uitgespreek word. U sien, Here, U weet alles. Die Woord sê U is die eerste en die laaste, die begin en die einde, die Alfa en Omega, die Leeu van Juda. U is die God van Dawid. U was nog altyd daar gewees. U was nog altyd in Suid-Afrika gewees. En ek bid vir U, sê die Woord, U haat hoogmoedigheid. Spreuke 6. En Here, U jy sien hoe kom van hierdie politieke wat hulle mense in die see wil, wil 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 dryf herre, wat hulle mense uit hierdie land uit wil dryf wat hulle deur angs en vrees, Here Foute mense, ons sien nie ontwrig, Here, en angs en vrees. Mense wat dink hulle self God in hierdie land, Here, wat u werk wil doen. Hulle wil u werk doen, Here. En ek bid vandag dat die krag van die Allerheiligste God, die krag van die Here Here sal intree, sal optree in elkeen en elk van hulle wat dink hulle is hoogmoedig, hulle is beter as ander mense, Here, wat reg aan eie hande wil wat wil God speel, Here, en allerhande haat en wraak en leens en onvergeef of vergewensgesindheid uitspreek, dat elke vorm van samehore wat in hierdie nasie, Here, in Suid-Afrika opgebou is afbreek, Here, tot voordeel van hulle koning, van van hulle koninkryk, van dit wat hulle probeer vermag in hierdie land. Here, mag U intree, mag U perfekte wil geskied in Jesus Christus se naam. Vader, so bid ek ook vanoggend En Vader, ek kom op nuut en ek roep vandag u op, en Here, u sien al hierdie afgodsdienste binne ons land. Here, ek roep vandag u op en al hierdie vrymesselaars, al hierdie satanisme, al hierdie oproep van voorvadergeeste, rituele. Here, al hierdie broederbonders en Afrikanerbroederbonders en roundtables en ossa wa brandwagte. Here, u sien al hierdie voortuinvertellers, al hierdie al hierdie waarsêers. Here, u sien al hierdie sangomas en hekse en to dokters en valse priesters. Here, ek bid vandag, Here, ek lê alles voor u voete neer. En ons verwerp en weier daai teenwoordigheid van daai boosheid in Jesus Christus se naam. Here, ons erken net een God, en dis die Drieenige God, Vader, Seun en Heilige Gees, en ek roep vandag na U. Ek bid dat die krag van die Allerheilige God, die krag van die Here Here sal intree, sal optree, die God van Abraham, Isak en Jakob. U is ek is koning van volke van nasies. U wat gister, vandag, môre altyd selfs as ek roep na U om opkom en help ons Here. Ons het U bitterlik nodig. Mag die krag van die Allerheilige God intree, optree. Here, U weet van elke leuen wat oor hierdie land uitgespreek word. U weet van elke rituele. U weet van elke doete vervloeking en negativiteit wat uit hulle monde uit oor hierdie land uitgespreek word oor die mensdom in hierdie land, oor elke siel oor die regering, oor die president, here, oor elke siel witbrein en swart in hierdie land Suid-Afrika. Here almagtige God, as dit nie van U af kom nie, verwerpe wyers dit in Jesus Christus se kosbare naam. En ons roep na en ons bid by U dat U sal intree, sal optree, verwerp wyer daai leuen, daai dood negatiewite, verfloeking wat hulle oor hierdie land uitspreek. Verwerp ons in Jesus Christus se kosbare naam. U is die skepper van hemel en aarde. Hierdie land behoort aan U. Elke siel behoort ie eet alles en almo geskape ie tot vir Satan en al sy bose magte hoe geskape en ons sien die vyand vir wie hy werklik is en ons bid almagtige God vir die val van enige vorm van afgodsdienste in hierdie land in Jesus Christus se kosbare naam almagtige God so kom ek ek roep na u om help Here ons het u bitterlik bitterlik nodig in hierdie land ek roep in Here ek sien al hierdie false gelowe in ons land. Here al hierdie boeddisme en hindoeïsme en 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 islam gelowe, here al hierdie rooms-katolieke kerke hier buite kan, here al hierdie ou en nuwe apostol kerke waar hulle die, die skepping aanbid in plaas van die Skepper, almagtige God, Hemelse Koning en Vader. U sien hoe word daar persentasie geld by kos geplaas waar ons waar ons kos gaan koop waar daar persentasie geld om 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 al in islam gelowe te befonds, Here. Here u sien pop die een tempo by die volgende een op in hierdie land Here en ek bid vandag almagtige God u sien hoe om op 'n ongeregtige wyse op 'n skelm manier wat hulle geld insamel hier om hierdie mense te befonds met hulle valse geloof en al ek roep vandag na u en ek erken net een God en dis die God van Abraham, Isak en Jakob die drie enige God Vader seën en Heilige Gees Jakobus 2:19 sê in die woord glo jy daar is net een God Die bose magte gloit ook en hulle sidder van angs en ek bid vandag mag die krag van die allerheiligste God, die krag van die Here Here oor hierdie land inkom. Here, die Woord wat die oordeelsstrafe vergelding kom, U toe om ons te identifiseer die probleme in ons land, Here. En ons weet, Here, dit is nie vir ons om self God te speel en ons wil in geloof en gehoorsaamheid optree. Ons wil U naam nooit in oneer bring nie, maar ons bid vandag omdat ons hierdie dinge sien, Here. En ons vertrou op U hier, dat U bo natuurlik kragtig sal intree. In Jesus Christus se kosbare naam dus ek wil ook afsyd Here wat ek graag wil bid vir ons president van hierdie land Here ons wil bid vir hierdie regering hierdie anti-kristus regering Here van ons in hierdie land Here wat die die hemelse God almagtige Vader wil kom gelykstel met ander gode in hierdie land Here wat sonde soos abortie wat niks anders sta as moord is goedkeur nie wat saafte geslag huwelike wil toelaat, Here wat prostitusie toelaat, wat ander valse gelowe in hierdie land toelaat. Almagtige God, hemelse Koning en Vader, ons sien hierdie probleme in hierdie land en ons verwerp en weier hierdie anti-kristus regering in Jesus Christus se kosbare naam. Ons bid vir die val van hierdie vyand in Jesus Christus se kosbare naam. Ons bid dat U vir ons 'n godsvreesende leier sal stuur, dat 'n eer gedige vrees, liefde en respek vir u en u koninkryk sal hê wat hierdie land sal lei en regeer volgens die riglyne bepalinge van u woord. Ons bid, eh, ons weet vir vir ander mense is dit onmoontlik, vir u is niks maar niks onmoontlik nie. Vir u is alles moontlik en ons bid dat u perfekte wil in hierdie land skied. Ons bid vir 'n godvreesende regering in Jesus Christus se kosbare naam. Vader, dankie my God dat U altyd altyd my gebede verhoor. U is U verhoorie gebed van 'n sondaar, U is U verhoorie gebed van 'n regverdige. Here, ek sit vandag elke siel in Suid-Afrika sit ek voor U voet neer of hy witbrein of swart is, man, vrou of kind, of hy Afrikaans, Engels, Noord-Sotho, Zulu praat. Ek sit hulle voor U voet neer. U ken hulle by die name want U het hulle geskape. Here, ek bid veraloggend vir elke goddelose persoon wat U nie ken nie, wat die naam van Jesus Christus nog nooit aangehoor het nie. Here, wat deur Satan misbruik word as vesting om al sy vuil werke te doen hier buite. Vader, ek bid veral vir, vir daai siel en ek pleit veral by U vir vergifnis, vir genade, vir barmhartigheid, vir tweede kanse vir ieder en elk van hulle wat deur Satan misbruik word om al sy foute weg te doen. Ek bid volgens dat U vir hulle geleenthede sal skep om in suiwerheid en heiligheid te kom om Jesus Christus aan te neem, aan te hoor, Here, en laat U hulle siel gees en vlees al suiwer so skoon was deur die bloed van die lam, laat die krag van die Here Here oor hulle sal spoel. Ons weet die naam van Jesus is soos een groot toename. Geen bose mag kan daar teen staan nie. Ons bid vir hulle siele. Ons bid dat U die harte van klip uit hulle liggaam uit sal ruk, vir hulle harte van vleis van liefde en omgeesag, Here alles tot lof en eer van u koninkry en Jesus Christus se kosbare naam Vader dan wil ek ook ver oggend van die geleentheid gebruik maak Om te bid vir elke liewe persoon hier buite in Suid-Afrika wat u ken, maar wat van u afvallige geraak het, wat in goddeloosheid, onheiligheid en ongeregtigheid vasgevang is in die bose gevangennisskap van Satan. Here, u jy ken hulle by die name want u het hulle geskape, wit breine, swart in hierdie land en hierdie wêreld. Here, u jy ken hulle by die naam. U weet van elkeen van hulle, Here, wat met 'n halwe waarheid bedienis hier buite, wat siele en gees nog nooit verlos en vrygemaak het van die bose gevangennisskap van Satan hier buite ek pleit by u vir vergifnis vir genade vir barmhartigheid vir tweede kansse vir ieder en elkeen van hulle wat blind en doof gemaak word deur satan want satan geeslike ketTINGS om hulle voete geplaas het Here ek bid vandag vergewe hulle my God want hulle weet nie wat hulle doen nie maar ek bid verolgens dat u die geleenthede vir falsifiele sal skep om die egte suiwer evangelie van Jesus Christus aan te hoor, dat ons sal kom vir bevryding, hulle sondes sal erken, sal bely en daarvan is te standsieer en dat Ure sieeling gees sal suiwer sal skoonmaak met die bloed van die lam volgens 2 Korintiërs 7:1 in Jesus Christus se kosbare naam. Ek eer U my Vader, dankie dat U altyd my gebede verhoor. Ek wil ook graag bid vir oggend vir almal, Here, wat U wel ken, wat van U afvallige geraak het, wat in goddeloosheid, toneiligheid en ongeregtigheid vasgevang is die bose gevangennisskap van Satan. Ek bid vir hulle, Here. Witbrein en swart, man, vrou of kind, of hy Afrikaans, Engels of Zulu praat in hierdie land. Here wat wel die egte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang het maar nog steeds Here na hoeveel vermaning volhard in hulle sondes wat nie wil luister nie Here my God ek bid vandag die woord sê die oordeels straffe vergelding kom u toe en ek bid veral oggend almagtige God te, terwyl alles goed gaan met hulle almagtige God sal hulle nooit tot inkeer kom en my gebed vandag tot u wat op die troonstoel sit is uit die krag van die allerheilig God die krag van die Here Here sal intree sal optree teenoor die wat wel die egte suiwer evangelie van Jesus Christus gehoor het en nog steeds fader volhard en vol staan in hulle sondes. Here, ek bid veraloggend en Jesus Christus het nooit sy rug op niks en niemand gedraai nie en ek beplan ook hy om dieselfde te doen, die Here. Maar ek bid hierdie gebed nie omdat ek afgunstig is nie, maar omdat ek lief is vir hulle, Here, omdat elke siel vir my belangrik is, elke siel vir u belangrik is, vir u koninkryk belangrik is en ek bid dat die alreëile geheiligde God die krag van die Here sal intree, sal optree teen ieder en elk van hulle en Jesus Christus se kosbare naam. Dankie Here dat U altyd my gebede verhoor. Here so bid ek ook laastens wil ek graag bid Here vir elke boetie en sussie van my in die Here Jesus Christus wat deel vir hom van die een liggaam van Christus. Here, my gebed van die wat ek bid vir elkeen van hulle wat opreg is, wat eerlik is, wat u dien met passie, wat getrou en gehoorsaam is aan u woord. My gebed vandag is dat hulle eintlik sal volhou met hulle goeie werke, Here, en as direkte verteëwoorde van u koninkryk, dat hulle die voorbeeld sal stel, sal voorloop, Here, en die foobus sal stel aan 'n die donker, diep, bose siek Buiten, dat 'n wareheid hier buite laat hulle sal dat U hulle sal oprig kroone op hulle koppe sal plaas hulle diensbare en bruikbaar sal maak Here dat U vir hulle visie sal gee en laat U ons verheerlik deur die krag van die Heilige Gees wat binne hulle lewe, maar ook dat hulle U sal verheerlik deur hulle geloof en gehoorsaamheid in die woord. Die woordse wat help. Dit ons noem die Here, Here en ons gehoorsaam nie die woord. Dit dankie my Here, dankie my Vader dat U altyd, altyd, altyd my gebede verhoor. Here, die bal is totaal en al in U hand. U het my roepkreet gehoor. Ek lewe nie in U lewe my ees in my om my ees oral in die woordse. U verhoor die gebed van 'n son, dan U verhoor die sonde, hy vir vir hy gebed van 'n regverdige. Here, baie van hierdie goddeloses om dain sê bewys dat Here ek het niks nodig om te bewys nie Here. Ek het u wat op die troonstoel sit, u is die getuie van dit wat hier gebid word en Here as ek Ons as ek skuldig is wat ek verkeerd praat, Here, vra ek u vandag om verskoning. Maar Here, ek bid vandag as dit wat ek gebid het, Here, u sien wat in die donker kamers agter die mure gebeur, Here. Ek bid vandag as dit wat ek gebid het hier wel die waarheid is, Here. Bid ek u is die getuie daarvan dat die krag van die Allerheiligste God, die krag van die Here Here sal intree teen al hierdie godeloosheid. Here, ek bid Jere U die mag in ons harte gegee. Om Vader van Mesina van Nepo reg deur tot in die Kaap. Hierdie probleme, hierdie aansagte van Satan en sy bose koninkryk wortel en tak uitruk. Efesiërs 6:12 sê die woord of vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lug. Vader, die probleme is nie die skeppingswerk van God nie, maar die boosheid wat van buite af, uit van binne af uit hulle uitmanifesteer. Jere U is God, Jere Koning, Skepper van hemel en aarde en U weet wie is besig met dwaal hier, U weet, wie besig om ons geloof uitmekaar uit te ruk. U sien in 1 Korintiërs 1:10, ons moet eensgesind wees. Daar moenie verdeeldheid onder ons wees nie. Ons is tog deel van die bruid van Jesus, die een liggaam van Christus, die geestelike volk van God. Soos 1 Korintiërs 12:12 tot 31 ons leer. Die woord sê as een dit lê, lê almos saam. Ek prys U heilige naam. Dankie Here vir die forelig om tot U te bid. Aan U kom al die lof en eer. Do mag U naam bo alle name, Koning Jesus Christus en U wat op die troonstoel sit, mag U naam bo alles verheerlik word. U sê in U woord, as ek vra vir 'n brood, gaan U my mos nie 'n klip gee nie. As ek vra vir vis, sal U my nie 'n sang gee nie. As ek vra vir 'n eier, sal U my nie 'n skorpioen gee nie. Hoekom, Here? Want ons is koningskinders. U maak van ons die kop en die stert. U sit ons bo en onder. U stel ons eerste en die laaste nie. En ja, Vader, U laat ons uitkleen en nooit hoef te leen omdat U wat God is en beheer is van ons lewe. Here as ons kyk na ons land. Here, en ons sien hoe word almal vermoor en verkragt en kinders misbruike, mishandel en in in gutters gegooi. As ons al hierdie liefteloosheid onder mekaar sien, al hierdie rassehaat, Here, al hierdie dwelms, Here, Vader Almagtige God, al hierdie verkragtings. Daarbidd ons en ons weet vandag, Here, Satan is nie hier om buite te speel nie. Hy is nie hier om te speel nie, Here. Hy gaan nie vir ons 'n 'n rooi mat uitrol en vir ons 'n boksjokdes en blomme om dat ons hier bid indien hy val aan Here en Vader ons bid ons sien hoe hou hy partytjie in hierdie land en dis hoekom ons u vertrou ons kan nie maar ons weet u kan en ek vertrou dat u perfekte wil sal geskied in Jesus Christus se kosbare naam amen